Is julle reg? Kan ons begin? Die mense daar buite, kom asseblief in en kom kyk na die Jimmy Steakhouse Sauce braai kompetisie saam met binnelanders akteurs. Haar naam is Amalia Eis, Stefan Ludik, Desiree Gardner en Arno Greef, Boris en hierdie man Ken van Braai. Daar met Desiree het nie 'n cooking clue dit werk nie, so kom staan vir my by haar. Ek gaan vir jou gee om saam te braai by Stefan Ludik. Jy gaan vir my daar by Amalia Eis braai. Jy kan vir my gaan braai hier by Arno asseblief. En dan sien julle daar kort nog een persoon. En dit is hier by Boris. Kyk net weer. Hierso, ek Ek smaak braai kwaai. Ja, maar dan kom braai jy saam met ons asseblief. Baie baie dankie. Dames en here, hoe werk hier kompetisie? Julle sal almal sien in julle kookstasies voor julle is daar sekere items. 500 gram sirloin, 1 Jimmy's Steakhouse sauce, 1 Jimmy's seasoning en 1 groot pak Simba chips. Ek gee vir julle elkeen nou 'n minuut om te konfigureer met jou spanmaat om te besluit wat julle gaan doen. Jy moet Jimmy's sauce gebruik. Stop. Weet julle wat julle gaan doen, Amalia? Ja, ons is baie seker van ons saak. Desiree, Boris is julle reg. Arno is julle reg. Stefan is julle reg. Julle het 1 minuut om enigiets te kry op daai tafel en terug te bring. En dit begin nou. 1 minuut. As jy iets vat en jy gebruik hom nie, kan jy gepenaliseer word. Almal weg van die tafel af. Almal weg van die tafel af. Dit wat nou bly, bly. Sit vir my neer, julle mag aan niks raak nie. Desiree, daar is 'n arbei, daar is 'n suurlemoen wat ek neem aan julle gaan 'n slaai aan mekaar sit. Daar's mushrooms en 'n hengse blok kaas. Ons gaan 'n steak, egg en chips maak. Daar's van eiers tot wortels tot tomaties, hier is aardappels, daar is 'n hele mini en 'n ui en knorrsop en botter en alles. So julle is gefiks. Ons eet is Dis uit ons. Ons is nie die maarspan nie. Arno, julle het een bakkie met 'n mielie en 'n ui, een tamatie, baie sampioene. Okay. So Jy lyk vir iets wat bekommerd. Nee. Want ek dink jy weet wat jy al met daai goedjies gaan Nee, doen. soos ek sê, dit gaan maar kom soos die tyd aankom. Ons kyk maar wat gebeur. Hier's brown onion soup en knoffel. Knoffel is altyd 'n wenner, né? Begin braai. Alright, so dit 40 minute op die klok 1 uur. Gaan ons vir stop. Die wenner gaan wegstap met 'n K-Dek gasbraaier, 'n trofee wat insluit 'n rooster met 'n silverbord, hier sy. En dan het Meat World ook geskenkbewyse vir die publieke wenners gegee as troospryse. So Desiree, jy sal nie heeltemal wegstap hier sonder enigiets nie, hoor. Ons tafel hier by Amalia. Amalia, hoe gaan dit hier? Ag, baie rustig. Jy 40 minute is regtig vreeslik baie. Ek het gedink ons gaan soos 10 kry. Irene, ek sien jy klap met 'n stomp mes. Dis hom ongelukkig, want julle gee ons skerp iets in. Maar ek het muscles, so moenie worry nie. Ek trek vol weer. Okay, cool. Hoe gaan die dinge hier? Nee, dit gaan nou baie goed, baie goed. Ek sien jou vleis is hier binne in 'n bak gesit en Jimmy's sauce lê lekker en Ja nee, hy marineer nou lekker. Vas. Is ons geheim. Ons geheim. Okay, perfek. Binnelandse geheim. Okay, dis 'n binnelandse geheim. En dan oorkant dan my vriende daar op die kant, Stefan Ludik se tafel. Dit lyk baie, ek gaan nie sê dit julle doen, maar dit lyk baie lekker. Ja, ons probeer gesond ook gaan want die res van die ons is 'n bietjie gesond. Ja, maar het gaan lekker wees. Het gaan weer lekker smaak en ek moet met Jimmy's se sous gaan het net lekker proe. So. Julle het omtrent op Maar ons kan bietjie as hier enige advies is van hierdie kant, ek sê ek dink ons mense aan hierdie kant kan vir ons help. Ons het klaar spannetjie aan hierdie kant gekies. Is dit julle supporting group hier aan hierdie kant? Is julle die Stefan Ludik team? Julle moet net sê yes or no as julle sien hier gaan En saam met hom is dit Rian Weyer. Okay, so die tyd is bietjie minder as wat julle gedink het. Lekker. Ja, nee. Daar's nog so een kinkel in die kabel. Luister gou vir my mooi. Een kinkel in die kabel. Jy kan vir in die volgende 30 sekondes vinnig nog iets uit die kombuis gaan haal. Uit die spens. 30 sekondes. As jy nog iets wil gaan haal, gaan laai jou bord as jy nog iets wil gaan haal uit die spens uit. 8, 7, 6, hier is nog baie eiers as iemand wil eiers hê. 4, 3, hier is die eiers. 2, stop. Okay. Hy het klaar gemaak. Klink vir my of hierdie braaikoningin van Alberton bietjie stres. Wie soek ou sausietjie? Dis 'n plesier, daar is hy tannie. As hy moet hom nie hier drink nie tannie, hy moet op die vleis kom. Okay. Ek maak 'n grap. En dan sê ek elke keer, jy gaan nooit weer in jou lewe ander sous koop nie. Kom ons kyk bietjie uit. Ek dink die man agter die sous is hier. Ladies and gentlemen, that's the man behind the sauce, Jimmy. Please give him a big round of applause. Hy is die man op die bottel. Regtig, ek het nog nooit dit so in 'n lewe. If you put it there, it's one and the same person. Just have a look there. Right. Jimmy, please tell me more about your sauce. Where did it come from? How did you start it? Please tell the people all about your sauce. Jy kan dit gebruik op potjiekos en mince, stews, vir braai, steaks, ribs, hoender, vark, lam. So is 'n baie veelsidige produk en ons voel baie geseënd om so 'n produk te hê. Daar's eens iets wat ek jou wil vra net vinnig, Jimmy. En ek sien jy het ook spices wat jy uitgebring het. Is dit ook uniek aan jou eie? Ja, het is, maar ons doen nie die speserye commercial nie. Ons maak net bietjies van dit, want dit is nie ons game eintlik. Maar het is baie lekker spice en hooplik kan ons een van die dae dit op die rakke hê. Kom ons gee hom 'n groot handeklap, dames en here. Dit is Jimmy van Jimmy Steakhouse Sauces. Well done. Baie dankie. Kom ons vind gou weer uit voor ons gaan verder gesels bietjie met Meat World ook. Hier by Amalia. Ons hou van die amper half 'n rouerige, jy weet hoe varser, hoe gesonder, hoe lekkerder. Ja, ons ja. gaan vir daai, ons gaan vir daai vibe. Hoe gaan dit hier by julle? Lekker. Ons stem saam met Amalia met die rou idee. 15 minute, dames en here, 15 minute. Oor. Ek is dood ernstig. 15 minutes. Blikskottel. Ek dink jy het verkeerd gekyk op baie mense. Arno, ek sien julle begin al braai. O ja nee, En wat is in die pot? Kan ek ook maak? Ja, maak ook. Hier is 'n heerlike ouma se mushroom sousie hierso. So julle gaan nie vir die gesonde gedeelte Ag sit nee, erg want nie. ons Wie wil 'n gesond lewe? Wie wil oor die naweek gesond lewe, jy weet. So, jy lewe net een keer. Sien julle deksel is al toe. Ja, maar dis nog 'n geheim, maar ons gebruik presies alles wat ons gevat het. Kom ons gesels gou met Andre van Meat World. Ons is in die Lifestyle Center in Alberton en ons streef daarna om ons mense gelukkig te hou. Probeer vir die beste vleis, of ons gee die beste vleis, ons probeer vir die beste diens op vir hulle te verskaf. Geef hom 'n groot handeklap. Dis Andre van Meat World, een van ons borgers hier by die Jimmy's Steakhouse Sauce Braai kompetisie. Okay, 20 minutes and counting. Dwayne, hoe lank gaan hy daar in daai braai wees? Wel, dit hang nou af oor die hitte, temperatuur en daai goedjies, maar as ek die tyd so kyk, hoop hy so binne die volgende 10 minute uit. Ons maak 'n kaperdegger steak. So die mushrooms hier binne, die kaas is hier so binne. So dis 'n gevulde steakie. Korrek. Okay, hoe lank gaan hy oor vuur wat se ding braaier toe? Jy moet regtig ernstig wees met die tyd, want ek wil ons so 10 minute, 7 minute voor die Jy het nou 18 minute oor. 7 minute voor die tyd gaan hy op. Okay, 100%. Doodruk. Julle chips is nog toe. Ja nee, ons gaan julle dit se bakkie langs die kant bedien? Nee, dis as 'n voor. Nee, dis 'n verrassing. Ons gaan iets daarmee doen met ons vleis. Maar ek wil nou nie te veel verklap nie, want ons het al klaar so min om mee te werk. Daar moet nog iets spesiaals wees. Dit babbel en brou hierso. Dr. Gustav het 'n geheim ding aan die kop. Ons kyk net ietsie dan. Is dit jou geheim? Ek het al alles gebruik hierso op die tafel wat ons gevat het. Okay, ons sal dit seker maak. Ek sien daar's goed wat nog daar lê wat nie aangeraak is nie. Nee, ons ja, wat is daar binne? Is dit die geheim? Dis die geheim. Dis okay. Dr. Gustav se voorskrif. Okay, 100%. Okay. Daai steekie lyk lekker. Ons wil nie net 'n geesdrift hê. Hoor jy dit, Amalia? Ons is hier om ernstig. Leerdreigemente. Kan julle verstaan hoekom ek hulle aan die kant mekaar gesit het? Okay. Dames en here, daar's 15 minute oor. 15, ek jok, 14 minute. Boris, 14. Okay? Wie soek sous? hy gaan vinnig genoeg gaar word nie. Net. Okay. Ek het nog Jimmy sauces en pakke om weg te gee. Kom ons kyk. Hier's baie. Kom ons kyk, daai mense daar agter, Jimmy sauces. Julle het presies 12 minute oor. 12 minute wat ek kan. Rian, bring 'n bietjie hemme hierdie kant toe ook. Rian. Ja. Bring 'n bietjie hemme hierdie kant toe. Okay, ek sal vir jou supporters nou gee. Nie worry nie. Okay. Okay. Soek een. Okay, daar een. There we go. 8 minute. 8 minute oor, dan gaan die klok slaan. Desiree, is julle tevrede met julle 8 minute? Ek wil gou van hierdie bietjie proe. Dit lyk, kan ek maar proe? Wie is onregverdig, Arno? Bietjie suur, maar lekker. Dis was die beste, bietjie suur maar lekker. Ons meeste van ons vrouens is ook so. Is die vrouens ook suur maar lekker? Kom ons proe. Ek moet sê, dis vrek lekker. En soos 'n vrou, hoe suurder sy is, hoe lekkerder raak sy. Vrek lekker. Ja. Kom ons kyk wat ons hier kan proe. Wat mag ons proe op hierdie Amalia tafel? Nee, alles wat daar lê, kan julle proe. Hierdie. Dis net 'n blerrie droë wortel. Maar dis gesond vir jou. Ja, maar dis omdat ons nie klaar is nie, dan kom meng jy hier in. Ek moet proe wat nog, of julle alles gebruik, maar is okay. Ja, ons gebruik definitief alles, ons is eerlike mense. Maar ja, the proof is in the pudding. Ek is net bekommerd of daai lewer gebraai word. Ja, dit word. Kyk. Kom ons kyk hier by Borreltille, wat ons hier kan eet. Wat is hier binne-in? Wat is wat? Aan die kant vat. 'n Chip à la, kan ek van daai vat? So. Yes. Wat kan ons pesel? Dis 'n stukkie kaas weer, as jy sê. Wat is daarin? Dis 'n lekker sousie. Dit lyk nie so lekker nie, maar hy proe lekker. Moet jy hom in die donker eet? Ja. Kan ons proe? Ja, dis lekker, hè? So half en half. Nee, is baie lekker. O, okay, net goed. Is baie lekker, is baie lekker. Iets reg gedoen, dankie. Dames en here, daar's 5 minute oor. 5, eintlik 4,5 minuut. Dan moet jy 4,5 minuut. Dan moet jy op 'n ding wees, dan moet jy bord reg wees, dan moet jy absoluut reg wees om jou bord na die beoordelaars toe te vat. Alright, dames en here, ons beoordelaars vir hierdie kompetisie. As hulle asseblief hulle plek kan gaan inneem daar by die beoordelaarsstafel. Ja. Waar is sy support? Twee minute. Daai slaaitjie is baie lekker. Maar dis nie ek beoordeel nie, so ek kan maar sê wat ek wil. Hoe lank ek wil. Well done. Ek sal vir julle vir oorspronklikheid volpunte gegee, dis ek was. Baie dankie. Baie mooi. Dit lyk heerlik. Sjoe, baie lekker. Is julle klaar? Desiree, lyk beautiful. Arno? Julle klaar? Ek moet sê, ook dit lyk beautiful. Dit lyk baie mooi, ja. Wat was die surprise nou gewees? Dames en here, dis sulke tyd. 10, 9, 8. 2, 1. Hands off the tables, dames en here. Geef hulle groot hande klap. Well done. Julle kan nou niks meer verder doen nie. Jy moet terugstaan van jou tafel af. En dan gaan ons dit nou deurstuur na ons beoordelaarsstafel. Kom ons vat dit gou uit. Vat ons julle bord gaan na die beoordelaarsstafel toe. Gaan maar, dat hulle hom kan proe. Nee. Okay. Wat sal julle nou sê, Boris, is julle dis se naam? Het julle naam al vir hom gekies? Hierdie is klipkoppie à la Jimmy. Klipkoppie à la Jimmy. Okay. Heerlik. Ek moet sê dit lyk beautiful. Hulle het baie moeite gedoen as ek net vir julle kan verduidelik hoe dit lyk. Hulle het moeite gedoen met die tomatieskaal om hom soos 'n rosie te laat lyk. En lyk my julle die aartappel gebraai. Ons het 'n warm groente slaai. Dit lyk of hy amper soos 'n cherry melk daar in die middel kom. Heerlik, hè? Baie lekker. Lyk lekker. Okay. Nee, jy moet eet. Okay. Ek het dit lekker. Het gaan oor die proe, oor die prikkel van die tong. Sukses te my. Okay? Yeah, but I want to get a little bit of this. Okay, Amalia, vat gou vir julle sinne. Let's get this done. Het julle al 'n naam vir julle dis? Ons het opgekom met, omdat ons die vleis in die helfte deur gesny en dit basies gestaf het met die chippies. Dis is 'n carpetbagger, is mos die ding wat jy vleis het met die stuffie binne, maar dit is nou chips binne-in en dit is nou Jimmy's sous, daar iets ons noem die Jimmy's Chip Bagger. The Jimmy's Chip Bagger. Ja. There we go. Alright. Meneer, as julle van dit daar kan sny, dat ons vinnig die ander disse ook kan kry, vat van my slaatjie ook. Ja, dink so. Dan It's all about the salad in this thing. Maar is alles oor die gesondheid daarvan, hè? Ja, maar ook met 'n bietjie cheat. Ons het die hoenderlewer en die eier in die slaai wat dit nogal 'n bietjie van 'n ryker gevoel gee. Ja. So eintlik, maar ons sit nou met 3 groot volgroeide mans hier, so hulle sal daai bord kan opeet. Maar die slaai kan eintlik op sy eie staan as 'n dis, omdat dit jou proteïene bevat en jou groente, ja. Wel dan, kom ons kry vir Desiree. Desiree, as julle vir ons kan nader staan, sit hom vir ons net daar neer. En Desiree, het julle al 'n naam vir julle dis? Ons dis se naam is Jimmy's Sweet and Sour Lunch Desire. En dit is nou maar die soet van die vleis met die suur van die slaaitjie. Ja, ons het hom eers gestoom met ons het gecrushte chips en kaas ingesit en 'n bietjie eie en so en dit saam gestoom en dit ons net aan die einde toe Charles net vir ons 'n bietjie gebraai. Charles, is hy 'n goeie braaipartner? Baie, baie lekker saam te werk. Nee, gelukkig al die Linderlandse mense werk mee saam hier. Dames en here, soos ek gesê, daar's baie pryse op die spel. Die publieke persoon wat saam met die binneland akteur of aktrise gaan wen, gaan 'n Kydek gasbraai wen, plus 'n gift voucher van Meat World en dan daai Jimmy's rooster met die bord en ook Jimmy's geskenkpak. So dis nogal 'n baie, baie groot prys. Alright, kom ons kry gou vir Arno. Nou terwyl hy so loop, wat is julle dis se naam, Arno? Hierdie is die homemade surprise. Homemade surprise. Want dit smaak soos spur, maar dit kom van die huis af. Dit smaak soos spur en dit kom van die huis af. Ja. Ek sê ons is iets tussen ontbyt en aandete. Ja. Jy kan reg deur eet van môre tot aand. En ek eet baie keer heeldag by die spur. So. Wally, wat het presies het julle gemaak? Nee, spyt. Die mushroom sousie het lekker chips ook by. Hy het 'n soeterige smaakie ook aan hom. Wat nogals lekker is, maar ja, daar's kaas onderaan ook. Sien, gaan nog net so klein rukkie dat jy hulle bring. Arno, jy lyk nie wat bekommerd. Ek is bang hulle gaan dood van hierdie kos, ek weet nie. Ons het geen gifstowwe naby kos gebring, so hulle sal fine wees, don't worry. Ja, maar die manier hoe ons dit gaar gemaak het, ek weet nou nie. Sien, gaan net julle naam vir julle dis? Ja, ons, kan jy my hoor? Ja, ja. Ons noem hom die Jimmy's Boerebraai Special. Jy het gepraat van Dr. Gustav Special, of geheim. Wat is dit? Wel, die geheim is in die, hoe ons die sous gemaak het. Daar was 'n manier, hy het Rian het antikloksgewys geroer. Ek gaan nie die res van die geheim weggee nie. Maar dit is deel van die geheim van Rian. Dit is die manier hoe hy hom geroer het. Maar obviously die main ingredient is Jimmy's sauce, steakhouse sauce wat ons aangepak het. Dit is een deel wat ek vir julle gaan gee, maar die res van die geheim bly 'n geheim. Wat het jy met die aartappel gedoen? Ons het die aartappel maar net, ja, ons het nou nie, tyd is min en ek dink hy het nou afgekoel ook, ons kan daar sal nie red, al ek het my Al het ek al my dokters verlig daar gebruik, want ons nie daar ander tafel het. Ons kyk maar wat gebeur, ons hoop vir die beste vandag. Okay. Die vleis, as ons 'n goeie veearts hier so het, asseblief kom help ons van hierdie bees red. Die steak is reg hard gemaak. Jy kan nooit 'n rou steak eet nie. The steak has been going along, it's getting better and better. I like a rare steak. Baie dankie, gee vir hulle 'n groot handeklap. Dit is Rian en ook Stefan Dudink. Elke deelnemer span terug na julle tafels toe. It's the moment of truth. Hulle gaan gou besluit wie is die wenspan. As jy geluk wil hê, moet jy dit maak. Die wêreld draai steeds om en om. Ons gryp die kans wat een keer kom. Die hemel gooi sy sterre nou en dan. As jy geluk wil hê, moet jy dit maak. Die kanse is geleer. Soms gee liefde ons net meer. So gaan die jare verby en dit bly steeds net jy. As die maan se blou jou hier by my kon kry, as die son kon aanhou skyn. Die hemel gooi sy sterre nou en dan. As jy geluk wil hê, moet jy dit maak. Die wêreld draai steeds om en om. Ons gryp die kans wat een keer kom. Die hemel gooi sy sterre nou en dan. As jy geluk wil hê, moet jy dit maak. Die kanse is geleer. Soms gee liefde ons nie meer. As sy baie dankie. Lekker. Lyk my ons is reg om ons pryse uit te gee. Kom ons vind uit. Ja, nee, ons moet, as ons nie hierdie ene wen nie, ons die judges moet uithaal. Oh, hy is een van daai. Hy is een van daai. Want jy nou sy energievlakke gehoor. Ek is in, ja Boris, hoe voel jy? Lekker. Nee, maar ons is nou maar net so, jy weet, op 'n chill area. En as ons hierdie kompetisie nie wen nie, gaan hulle almal moer toe wees. Hè? So iets. Dis nie wat hy gesê het. Jy weet, ons het 'n braffia, dis die braai mafia. Ja, ek voel goed. Jy weet, as ek op my eie moes wees, het ek net 'n stuk steak gebraai en niks anders nie. So, dankie vir my partner. Ons het eintlik 'n goeie ding op die bord gesit, beter as verwag en niemand het na badkamer toe gehardloop of omgekap nie. So, dis 'n goeie dag. Baie dankie aan ons beoordelaars, baie dankie Jimmy Sauce, baie dankie Klipkoppies. Alright, is ons reg? Okay, ons gaan nou die wenner aankondig. In die vyfde plek het ons vir Arno en vir Wally. In die vierde plek het ons vir die man wat tent 1 nie meer gaan wees nie, want sy bees is af aan die pad. Ons het vir Stefan Lurik in die vierde plek en saam met Rian. Baie, baie, baie geluk. There you go. En die main team kom in die derde plek, want al twee hou van mense wat linkerhand gedrewe is. Desiree Gardner saam met Charles. Baie dankie Charles. There we go. Dit laat ons met twee plekke oor. Dit is tussen Boris en Amalia. So die wenner, dames en here, wat wen hierdie ongelooflike braai met die komplimente van K-Dak, dis 'n gasbraai, plus 'n klein braaitjie met die komplimente van Jimmy Sauces en dan hierdie rooster met 'n plaat wat sê my 2014 wenner, dit is Jimmy Steakhouse Sauces wenner Amalia Eis en haar span het gewen. Baie, baie dankie, baie geluk. Boris, julle is tweede en dan jou persoon kry 'n R400 se meat voucher. Well done. Well done. Ons begin amptelik om 2 uur op die verhoog met ons eerste kunstenaar, so julle kan vinnig 'n verversingkie gaan kry. En dan is ons nou weer terug. Gee weer 'n groot handeklap vir Jimmy's Steakhouse and Sauce for Meat World wat hierdie moontlik gemaak het. Baie, baie dankie. Ons is die wenners hierso. Ja, dit is glo nie, ons is so trots. Ons is hier by die Klipkoppiefees, ons is net klaar met Jimmy se lekker braaivleiskompetisie. Ons albei het baie goed gevaar. Ja, nie so goed nie, maar dit was baie lekker. Ja, dit was baie lekker. Vet pret geweest. Lekker hierso, nee, ons het die klipkoppie hier agter. Dis waaroor die hele fees gaan en dis 'n wonderlike inisiatief waar hulle geld insamel vir die NG Kerk van hier en dit is regtig, dis wonderlik om deel te wees van so iets. Ons wil ook net baie dankie sê vir die uitnodiging om deel te kan wees. Dankie vir Jimmy Sous en die hele fees. Ons het nou net gebraai saam met Jimmy Sauce en ons het ons wenner ook hierso, Amalia Eis en haar span. Ja, ek het gewen, ek het hom uitgestof, maar ek moet sê, ek het gedog hulle gaan wen. Hulle goeders was amazing geweest en ons wil net baie dankie sê aan Jimmy vir sy amazing souse en vir Klipkoppiefees. Dit is baie lekker, ons het baie fun gehad. Ja. Desiree, wat dink jy van Jimmy Sauce? Ek is so bly ek het dit vandag vir die eerste keer ervaar en dit is absoluut, dit is so lekker, dit is soetigheid, maar jy kan ook lekker sout wees. So ek gaan definitief vir my dit aanskaf en dit altyd in my kombuis hou. En jy, Arno? Ja, kyk, wat ek sien is jy kan die sous vir enigiets gebruik, so ek sal definitief dit in my huis hou, of wel in my pa se huis, want ek bly nog nie in my eie huis nie. Gewoonlik gebruik ek net Coke, so dit gaan lekker wees om nou 'n sous te hê wat ek op enigiets kan gebruik. So ja, ek sien dit, dit is baie lekker, het was baie lekker geweest om te gebruik op die vleis vandag. Jimmy Sauce is awesome. Terug na julle in die ateljee.